My naam is Tuin en ek wil julle graag bietjie meer vertel van myself en van die liedjie wat ek ingeskryf het. Toe ek klein was, het my ma vir my gevra, wat wil jy word as jy eendag groot is? En my antwoord was, eendag as ek groot is, wil ek graag 'n Roxette wees. Nou, die liedjie wat ek ingeskryf het, is baie na in my hart. En ek dink die liedjie is belangrik en ek dink dat baie mense sal kan identifiseer met veral stukke soos in die refrein waar ek sing as die ophoop oopskeur. En ek dink ons almal het al op 'n plek gekom in ons lewens waar emosies net te veel geraak het en het gevoel het asof daai emosies net wil oopskeur en dat ons so bang is om dit te deel met mense. En omdat ons so bang is om dit dan te deel met mense, raak ons so alleen in daai. En my hoop is dat jy sal hoop vind in hierdie liedjie, dat jy nie alleen is nie en dat dit uitgesorteer kan word. So stem vir my.